Sanders is geen vreemdeling op die Randjeswerf nie. Sy is ons gunsteling seremoniemeester en voorsitter by meeste van ons funksies. 'n Bekende gesig op die netbalbane, hokkie en gewigstootvelde. Vandag gesels ons met haar oor haar passie. Wat is juffrou se passie? Dit is baie moeilik vir my om net 'n passie te kies. Ek hou van sport, ek hou van die kinders, ek hou van houtwerk, ek hou van teken. Maar ek dink as ek 'n passie moet kies, sou ek sê kos maak. Dit klink na 'n baie lekker passie, juffrou. Hoe het juffrou hierdie passie ontwikkel? Van kleins af het my ouma, altyd my oumas eintlik, het baie gebak. My een ouma het baie lekker kookkos gemaak, my ander ouma het lekker koeksusters gemaak. En ons het altyd saam op Sondag na kerk, dan het ons as gesin almal lekker saam kos gemaak. As ons winkels toe en eers gaan groente kry en alles saam opgesny en lekker kos gemaak en dan daarna het ons almal 'n lekker middagslaapie gevat. So ek dink dit is waar my liefde vir kos maak en kos self begin groei het. Hoe leef jy juffrou hierdie passie uit? Ag, dit is moeilik want ons is maar besig. So in die aand as jy by die huis kom, dan probeer jy maar ietsie anders maak en nuwe iets probeer. Maar as maar gewoonlik die standaard rys, vleis, aartappels, maar oor naweke geniet ek dit om my vriende te braai en dan probeer ons ietsie nuuts. Ek dink almal is al daar 'n bietjie moeg vir my pork belly, maar elke Saterdag as ek 'n pork belly kan braai, dan sal ek. Wat is die voordeel van 'n passie? Ag, ek dink 'n passie gee vir jou 'n tipe van 'n vervulling. Ek dink as jy iets het waarvan jy regtig baie hou en jy kan dit uitleef en ewen in jou werk kan inkorporeer en jy kan iets doen waar jy regtig passievol is en regtig van hou, dan gaan dit jou definitief vervulling gee en dit gaan jou siel voed, as ek dit so kan stel. Sjoe, baie dankie juffrou. Dit was nou 'n mond vol. Baie dankie juffrou dat juffrou juffrou se passie en raad met ons kom deel het vandag. Baie dankie, Lente.